Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker is goed dat jy saam is. So voorreg dat jy saam is en saam met my deur die psalms werk en net die Here beter leer ken, hoe Dawid hom geken het deur sy aanbidding, deur sy lofprysing, deur hoe die Here met hom gewerk het. En dis ons hart. Ons wil sy teenwoordigheid ken, ons wil God beter leer ken. Ons wil vrede kry in ons binneste elke oggend deur by die Here tyd te spandeer. Hoor wat sê Psalm 28 vers 6 tot 7. Die Here moet geprys word, want hy het na my smeekgebed geluister. Amen. Dankie, Here. Die Here is my krag en my skild. Op hom vertrou my hart. Ja, ek het hulp ontvang en my hart jubel. Met my lied wil ek hom prys. Mens, elke nou en dan gaan jy deur 'n tyd waar die Here stil is, ver is, moeilik is. Jy wonder of hy hoor. Jy wonder of daar uitkoms gaan wees en dan elke nou en dan jy in 'n ander seisoen waar jy kan sê, Here, U het my smeekgebed gehoor. So ek wil hê jy moet daaraan dink. Daar is tye vir alles. Daar's alle seisoene. En kom ek nou sê, as jy nou in 'n seisoen is waar jy wonder of die Here hoor, onthou die seisoene toe hy gehoor het, né? Nee? So dit gee my krag. Mens, ek gaan deur dieselfde goed in my lewe en ek het in die woordjie fire, die letter R vir fire, om met vuur te leef in my lewe. Die letter R staan vir remember. Dan onthou ek die dae wat hy my smeekgebed gehoor het. En dan onthou ek die dae wat ek hom geloof en geprys het en dit maklik was. Man, ek sing uit volle bors en ek gaan crazy en ek preek en ek getuig, want God is goed en hy hoor die gebede. Maar dan sou ek die dae wat hy ver is en dit moeilik is, dan onthou ek, dan remember ek wat hy vir my gedoen het. So mens, ek weet nie waar jy nie. As jy dalk nou daar is waar hy jou smeekgebed gehoor het en hy is jou krag en hy is jou skild en jy leef met oorwinning en jy wil 'n nuwe lied vir hom sing, doen dit. Kan ek net dit sê? Doen dit. Moenie as die Here jou gebede verhoor het, van hom vergeet nie. Nee, gaan loof hom, gaan prys hom, gaan sê vir hom dankie. Gratitude uit jou hart uit. Here, U is goed vir my. Man, as die Here dit gedoen het, gaan loof hom. Skryf dit neer, maak 'n getuienis daarvan, maak 'n lied daarvan. Die Here het voorsien. En dan as jy dalk nou deur 'n moeilike tyd gaan, onthou die goeie dae wat die Here ook gedoen het. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, ek wil eers dankie sê vir al die smeekgebede wat U gehoor het, want Here, dis wie U is. Dis hoe ek U leer ken. Ja, daar's tye, daar's weke, daar's maande van donkerte, van moeilike, van winter, van koue, van winde en al die goed, en dan vergeet ons baie keer die tye toe U die smeekgebede gehoor het. En dis wat ons vandag wil doen. Ons wil onthou dat U antwoord gebed. Dis wie U is, Here. U hoor ons en U is regverdig en U antwoord gebede. Dankie daarvoor, Here. En wanneer U antwoord, o Here, dan wil ons U loof en prys en ons wil nie dan stil wees nie. Ons wil nie net party hou en bly wees want goed het uitgewerk nie. Nee, ons wil kom en vir U dankie sê. Dankie, Here, vir wanneer U ons smeekgebede hoor. In Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.